Bye, Dora, moet die kak aanvang nie. Maar ja, ek gaan nou 'n bottel koop. Os Dora, kyk hier, my ma het vir my 'n nuwe paar Jordans gekoop. Dink julle Boots se Jordans is fake? Sy het seker al haar pensioen gebruik vir daai Jordans. Sy bied daai Jordans wegsteek nou. Ek moer iemand wat my Jordans wil afvat. Die is 'n paar behalwe honde. Boots, hier is 'n tikkie. Hy gaan jou Jordans steel, my broer. Hos. Steek dit weg. Hy gaan dit verkoop vir 'n R5 pakkie tik. Kyk hiersa, gee vir my jou behalwe Jordans nou of ek gaan jou vrek stiek en sy Dora, hou jou bek. Kom hiersa, ek tik jou, ek maak jou die geld. Ah, moet jy vir jou jas hou, die los vir my af, jou tikmonster. Kyk hiersa, ek gaan jou in jou poesen maak. Weet jy wie's my pa? Vat net daai Jordans, dan skiet ek jou vrek. Jarre, ek wil net 'n bietjie tik gehê het. No maar ja, no maar ja. Jo, Dora, sy is mos kakgevaarlik en sy mal. Boots, gaan sy nie saam met my die bottel koopie? Hoekom loop sy weg, hè? Nee, wag, kom hier saam met my broer, ons gaan 'n bottel nou suip. O ja, so wie gee die bottel?